Onthou, ons het 8 dubbelkaartjies per aand om weg te gee vir Rock My Wêreld wat op 27 en 28 Maart by die Theatre of Marcellus by Emperor's Palace plaasvind. Met kunstenaars wat insluit Nicholas Louw, Dozy en Pietman Geldenhuys op een verhoog, kan jy uitsien na ongelooflike oorspronklike lekker liedjies en saamsing treffers. Besoek ons sosiale media om in te skryf. Dalk is jy volgende maand voor in die koor. Ek bedoel, gehoor. Ah, sy, die kontrak seisoen 3 se sanger en liedjieskrywer Damien Beer het onlangs sy aanhangers verras met die vrystelling van sy splinternuwe enkelsnit Asem in, Asem uit. En vanmôre gesels hy lekker saam met ons. Goeiemôre. Goeiemôre, good morning. Vanuit die pragtige Kaap. Ek is net so bly jy het jou stormerstrui gelos, hoor. Ja nee, ons het nou 'n bietjie daarvan gepraat. Ek's 'n Bulls supporter all the way. Ja, grappie, grappie aan al die Stormers ondersteuners Ja, ook sorry, daar ouens. buite. Luister, interessant genoeg, op 9-jarige ouderdom of 10-jarige ouderdom, toe was jy by die KAKNK of iets? Ja. Toe is jy saam met Kurt op die verhoog. Dink jy dis daar waar jy besef het musiek is wat ek wil doen? Ja, kyk, ek het op die ouderdom van 3 in my heel eerste sangklas ingestap. Ek onthou nog van tot vandag toe, ek het nog my heel eerste liedjie was Jong Bly van die Broers wat ek opgesing het op die ouderdom van 3, en toe 9 toe kry ek die eer om saam met Kurt Darren te sing en toe weet ek van daar af, toe weet ek nee, dit is nou wat ek moet doen. En watter liedjie was dit? Saam met Kurt. Dit was Kaptein. Glo dit of nie, Kaptein. dit was Kaptein. Ja. Kurt, my vriend, jy is besig om, ek gaan nie sê oud word nie, ek gaan net sê die jare stap aan. Kan jy glo? Kan jy glo? Kyk wat 'n legende. Hoor hierso, en watter reuse sukses was jou vorige liedjie ook, Lewenslyn, hè? Ek hoeveel 200 miljoen views, hoeveel het jy gehad? Sjoe, ek dink so. Nee, so 200 000. Ja, maar dis Ja, ek amazing. is werklik, ek's geseënd. Ek moet sê op die pad en die avontuur waarop ek is in my musiekloopbaan en die ondersteuning van die publiek is werklik is merkwaardig. Ek is verskriklik dankbaar. Kom ons kom by Asem in, Asem uit. Agtergrond van die liedjie, hoe het jy by dit uitgekom? Ja, Asem in, Asem uit. Ons het besluit om ietsie bietjie heeltemal iets anders te doen. Nie kommersieel nie natuurlik, om baie meer van internasionale somerklank in te bring en kyk of ons half 'n nuwe klank kan voorstel aan die mark. En ek en my baie goeie vriend Pierre Sou het toe geskryf op die liedjie Asem in, Asem uit. En ja, soos ek sê, ons het verskriklik baie inspirasie afgetrek van Imagine Dragons, daai tipe mense. So ja, ek dink dit verduidelik ook die lewe en dat 'n mens net moet fokus en net op die nou lewe. En is dit ook die gevoel wat jy hoop die liedjie wek by die publiek, jy weet, by die luisteraars? Ja, ek hoop hulle, as hulle die liedjie luister, moet hulle voel asof hulle hulle werke wil bedank en net op die pad klim. Dis wat ek wil hê moet gebeur. Hoor jy, ek hou ook van die styl van die musiekvideo, nê? Hoe Dankie. het julle by dit uitgekom? Dit lyk of dit baie harde werk kon gewees het of moes wees. Ja, dit was. Nee, ek is baie geëerd om saam met my ander helfte te kan werk op my loopbaan. Sy het aanvanklik die musiekvideo gedoen. So ons moes daar duisende foto's gaan neem met oral in die Kaap en net om op hierdie produk af te kom. So dis werklik baie ure, baie sweet, baie trane natuurlik om by die eindproduk te Maar ek kom. moet sê, die twee pas mooi by mekaar, né? Dis 'n lekker song en die vibe van die video pas vir my ook net so lekker by dit. Voel jy dat jy aan die ander kant van jou blootstel met hierdie liedjie? Nog nie 100% nie. Ek voel daar's nog 'n lekker sokkie enetjie wat moet kom. Dan weet ek, okay, hier's alle areas gedek in my loopbaan. Ja, So, maar ja. ek dink 'n ou kan nou lekker konsentreer op wie jy is. Jy weet, en laat mense jou so leer ken en daai diepte kan 'n ou natuurlik ook al later wys en lekker laat uitkom. Nee, 100%. Ek voel Afrikaans selfs het hierdie mooiste woorde. So alhoewel ek in al my onderhoude Afrikaans en Engels en mengels en alles in een gooi, Ons praat op so. Ja, Jy het ons sien. gehoor. Rock my wêreld. Is 'n rock. Is altyd rock daai wêreld. Sien, Cruzan, ek het jou gesê ek mag Engels praat hier. Ja, jy sien. Jy het immers ook gesê good morning. Ek het. Hoe lyk dit met die shows en die dinge, man? Dit is ook seker lekker exciting. Ja, kyk, ons fokus nou aanvanklik om 'n lekker setlys te kry van liedjies wat my eie is. Want in die begin van 'n loopbaan wil 'n mens nie altyd bekend word as die cover artist of hy doen covers goed of wat ook al nie. So ons werk nou, ek en die span sit nou bietjie agter die skerms skryf en dan kom ons terug met 'n bang en met toere dat dit Damien, maar ek is seker daar's 'n paar covers wat jy ook daarom lekker kan doen en amper selfs beter kan doen as van die oorspronklike kunstenaars het Dankie, gedoen het. baie dankie. Ek love covers. Dis werklik is lekker. So surprise ons maar met een of twee van die covers, asseblief, man. Ek sal definitief. Asem in en Asem uit op al die platforms beskikbaar en ons gaan met groot opwinding vir jou dophou. Baie baie dankie, ek waardeer. En Baie asseblief, dankie. kom kuier weer vroeër eerder as later. Sien, ek sal met die span praat. Asem in en dan asem ons uit, want dis al van ons kant af vir vanmôre. Ons sien julle môreoggend weer. Baie dankie vir die saamkuier. Vir my en die res van die span, mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. Ons hoop jy het 'n lekker dag en as jy nie verskil kan maak nie, wees die verskil.